Nou kyk, die sanger Van West kuier vanoggend by ons en ons gesels oor sy liefde vir musiek waar dit begin het en ook die splinter nuwe enkelsnit. Goeiemôre. Hallo Jennifer. Ja, die kan dan ons sê vir daai. Ons sê daai crunchiness. Das sy. Maar die ons wil begin deur jou eers goed te leer ken. Waar het hierdie liefde vir musiek begin? Jo, dis 'n baie goeie vraag. Het kom eigenlijk maar van kleins af. Ek het baie gehou. Ek het my ma, my pa is hulle is obviously in die bediening en ja, so ek hou baie van musiek omdat my ma altyd so mooi gesing het. En so ek het vir worship musiek het ek 'n baie groot liefde gekry en ontwikkel en ja, dis wat my in dit ingetrek het. Wel, hy kan nie eers sê hy het by sy boetie of sy sussie die liefde gekry nie, want hy is die oudste. Jy sien dat. So, hy het dit by hom gekry. Hy pas dit net later toe. Ja, kyk, ek kan wel sê, dis eintlik in ons al drie, totaal al ingeprint, wil ek eintlik sê. Soos, ek dink regtig soos die Here het 'n plan gehad met elkeen van ons, spesifiek in musiek ook. Soos, so kan nie eintlik heeltemal die krediet vat daarvan voor nie, eintlik glad nie. Verseker. Maar wat ek kan sê is, soos, ons al drie is absoluut uniek in ons eie manier en die Here is besig om ons te help. Spesifiek met musiek om saadjies te plant in die land, wat 'n verskil te kan maak. So ja. Nee, jy moet dan net sê wie is jou boetie en jou sussie? Nee, jy kan dit sê. Die bekende West familie. Ja, dis wonderlik. So Bernie, sussie en hy nie wat natuurlik vir Rooksyn sing en dan jy het nou begin en is so ek weet nie, dit is opgewonde. Ons is opgewonde saam met jou dat jy nou hierdie journey begin het. Baie dankie. Wat se musiek het jy geluister in die huis toe jy groot geword het? So ons het maar meeste van die tyd het ons geestelike musiek geluister en ek love it. Ek het so groot passie vir dit, soos ek sê, maar maar ja, eventually, soos ek het eintlik nooit gehou van Afrikaanse musiek nie. Want ek het altyd gevoel dis te veel daar's te veel soos ek wil dit nou nie kom ek sê die ekstreem gedeelte van dit. Ek het gevoel dis 'n bietjie losbandig en dis te veel soos daai tipe van white, te cheesy en al die goede. Ek bietjie kom in. Ja, bietjie van dit ook. Maar dis wat vir my ook 'n baie exciting challenges in die musiekbedryf. Vooral in die manier hoe ek skryf en hoe ek leer om te skryf en te verbeter elke liewe dag. Met elke liewe song wat ek besig is om te skryf. Om goed wat catchy is te skryf, sonder dat dit te cheesy is, maar dat dit waarde het in plaas van om net iets te wees wat nou maar net 'n, jy weet, 'n net 'n ding in die lig is. Verstaan, ja. Exactly, ja, Francho. Presies. Was om sanger te wees altyd die plan gewees? Dit was definitief my droom gewees van jongs af. Ek dink in graad R, daai tyd as jy soos op die stage gaan staan en sê wat jy jou groot droom is en jy eendag wil doen. Ek kan onthou ek het daai tyd nog gesê ek wil 'n rockstar wees eendag. So, ja. Maar dis my interessant want jy het nou op die verhoog groot geword, maar mens wonder tog, ek bedoel jou broer en jou suster is altyd nou lekker bekend in die musiek en al diep wortels of wat spore getrap, wortels geskiet. Maar ek sien goed met spreekwoorde nie. Maar het jy nie tog 'n bietjie op 'n manier druk ervaar om te sê okay, maar wanneer is dit my beurt? Ek moet iewers tog besluit. Okay, nou gaan ek ook daai nou gaan ek ook daai stap. Dis 'n baie goeie ding wat jy daar sê. Ek het nooit eintlik druk ervaar nie. Ek het wel die begeerte gehad om eventually daai gedeelte van my regtig te kon ontwikkel tot op so 'n plek waar waar dit professioneel obviously vooruit kan begin gaan. Ja. So ek het actually eers bietjie in die beginner jare het ek bietjie meer Engelse goed geskryf en toe ek Afrikaanse goed geskryf het Benisie eendag vir my gesê Boetie, ek dink jy moet eerder meer Engels skryf. En toe voel ek Jesus, is okay. Maar dit is 'n mooi manier om te sê jy moet nie Afrikaans skryf nie. So en ek value daai absolute reël en ware kritiek van haar soveel want dit het vir my net gesê soos jy moet bietjie step up. Ja. So ek love sulke tipe kritiek. Ek love dit as mense vir my sê soos hoor hierso, ek dink daai dalk nice of so, maar hier kan ek weet nie so mooi oor hier nie. Daar's te veel mense deesdae wat ek dink wat 'n saak as ek die Engels kan gebruik sugarcoat. Ja. En dit is belangrik om mense in jou lewe te hê wat mens jou eerlik kan sê. Mense moet. Ja. Maar dis 'n moeilike ding want soos ek dink mense in algemeen die persoon wat die kritiek hoe kan ek sê ontvang en ervaar
mense moet begin besef dat jy konstruktiewe kritiek en slegte kritiek moet skei vanaf die kritiek wat kom in geheel. So, en as jy die konstruktiewe deel vanaf die bad side kan skei, dan kan jy actually begin groei as jy kies om iets daarmee te doen. Ek wil baie weet, wat is die droom? Wat wil jy graag met jou musiek bereik? Ek is so bly jy vra dit. Soos ek dis een van die groot redes oor hoekom ek ook vandag hier so saam met julle is. Ek wil graag met mense deel wat is my droom. Ek kan nie die hele droom deel nie, want ons het nie baie tyd nie. Mm-hmm. Maar ek kan 'n klein glimps deel van wat ek graag wil doen met musiek. En ja, ek voel, soos dit is 2 jaar terug die Here my heeltemal gereset in my lewe. Soos ek was nie op 'n goeie plek en ek het alles verloor. Heeltemal alles. En toe die Here my baie kom, soos, wil ek sê, herpositioneer. In my hart en ook in my begeertes, my drome en toe het hy vir my hierdie droom gegee om regtig 'n verskil te maak vir hom. So, ek is besig om musiek te skryf, amper al die musiek. Ek wil eintlik sê 95% van die musiek het meaningful gold nuggets binne in die musiek. Wat iets kan beteken vir iemand wat kan help met iets, soos byvoorbeeld, net so in kort, Vuur en Vlam gaan actually oor daai een line wat sê, ek wil my lewe vir jou neerlê. So ons kan nou oor 'n oomblik oor praat. Ek wil net sê so basically wat ek graag wil doen is ek wil in musiek wil ek terugbring waaroor dit alles gaan. En dis ook hoekom soos die groot plan volgende wat net 'n klein stapie nader is aan die groot droom, soos ek sê ek kan nou nie alles vertel. Ja. Maar die volgende groot plan is ons gaan 'n massive event reël. Waar ons weer 'n music video gaan shoot en die volgende song se naam is Boer in my hart. En so ek gaan hom nou vir julle speel, maar sy lirieke is iets absoluut soos in dit raak jou hart. Want ons gaan deur soveel moeilike dinge in vandag se tyd. Daar's soveel challenges wat opkom in die daaglikse lewens van mense en ek dink net ons het nodig om te hoor hoe God vir ons sê ek het jou rug en ek sien vir jou. Ek gaan jou nie laat gaan nie. Ek gaan jou back. En ek is saam met jou elke stap van die pad. Wonderlike versekering, nê? Ja. En West, die Vuur en Vlam enkelsnit wat jy nou vrygestel het. Waaroor gaan die lied? Want jy sê, eintlik word alles saamgevat in daai een snit. Of van daai een teksie wat sê, ek het my lewe vir jou neerge. Ja, so dit gaan pretty much. Ek het deur 'n ervaring gegaan waar ek gevoel het soos ek kon beter gedoen het tevore in my lewe in terme van 'n verhouding. Deur om regtig nog meer my lewe vir iemand anders neer te lê. En die eerste toets het ek nie heeltemal geslaag nie. En ek het geleer daaruit en ek het myself ook vergewe daarvoor obviously. Maar die volgende toets wat toe kom, al was dit nie die finale toets nie. Het ek net besef nou kan ek dit apply actually. En dis al wat ek eintlik wou sê vir die ander persoon, soos ek weet dinge kan taaf raak. Ek weet dinge kan moeilik word in verhoudings, in vriendskappe, in soos dinge kan moeilik raak met tye. Ons almal het ons skerp deeltjies en ons mooi gepolishede sagte deeltjies. Maar dinge kan moeilik raak en dis in daai moeilike tye wat ons gaan moet kies om ons lewens vir mekaar neer te lê. En dis die enigste manier hoe ek regtig voel dat verhoudings kan blossom. Wil ek eintlik sê, tot in die volle potensiaal. Want daar gaan die hele tyd goed gebeur wat 'n mens apart kan trek en kan skeer. Om die ander persoon hoor as myself te af. Yes, absoluut. Nee. So ja. Ek wil nou weet, want jy is so prachtig hoed ook aan, nê? Nee? Is country waar ons gaan of hoe nou? Ek wil ook dit weet, want hier staan pop rock genre. Yes. En nou waar kom die hoed vandaan? So, pop rock is pretty much, ek like rock. Okay. En ek love Jan Blom en ek love Spoegwolf ook. Ja. Ek in my kunstenaar kant het ek hierdie diep emosionele kant wat net soos gelukkig is as ek dit luister. Die mark hou van pop, hulle hou van beat, hulle hou van lekker tye, hulle hou van good vibes. So dis een van die dinge wat ek geleer het om my flavor en dit wat ek geniet so bietjie te channel en so bietjie te adjust
in die rigting in wat 'n groter mark gaan tref. So en dis hoekom ek maak nie net musiek vir myself nie. Ek maak musiek vir die mense. As ek wil hê daai boodskap en daai klein saadjies moet uitgaan, maak ek dit sodat dit regtig ons hele land kan tref. So in die musiek wat ek besig is om te maak, daarso is Vuur en Vlam is totaal en al sokkie. Soos en jy wil lekker dans en jy wil braai op Vuur en Vlam. Kom vir my, kom vir my. Jy wil vir my, ek nou nog braai. maar dan is ek besig ook met 'n klomp goeders wat soos dit kan nie net gekap word eintlik by ek wil sê pop rock en of country nie. Soos dit is catchy stuff en dis een van die goeders wat ek graag wil bereik om deur te kan breek in verskillende tipe packages in die production. Ja. Soos hoe die song klink in verskillende maniere te kan deurbreek na die hele groot mark wat ek besig is om voor musiek te maak. So dat dit nie net vir daai mense voel en elkeen oor die musiek luister soos ek het nou al hierdie tipe goed gehoor tevore. Nuwe goed, lekker goed. Soos, ja, absoluut. Ja. Sê gou vir ons, ek weet ons is baie opgewonde, jy gaan net vir ons 'n liedjie sing. Ja. Wat jy gesê gaan jy sing? Boer in my hart. Ja. So ek dink definitief ons Afrikaner volk gaan hierdie song love. Dink dit gaan vir hulle baie beteken. Is 'n lekker vibe tipe song, lekker beat, maar hy staan vir dit wat saak maak. So mense wat hierdie song gaan luister en ook met daai event wat ons besig is om te reël, enigiemand kan kom. Julle moet my obviously net laat weet asseblief op alle sosiale media platforms, stuur net 'n boodskap. Maar as jy kom na die event waar ons daai music video gaan shoot vir Boer in my hart, dit gaan oor om die boere se hart weer reg uit te beeld. So dit gaan oor om almal wat so intoe kom wat basically sê soos hoorie ek staan vir dit wat saak maak en as ek net vir julle 'n klein deeltjie kan deel van die koor. Ek gaan nie vir julle presies sê hoe dit gekom het nie want dit was 'n bietjie emosionele tyd gewees, maar sing hom. Die lyrics sê ek is 'n boer in my hart en die Here is my God. Ek is nie bereid om my siel te verkoop aan goud en roem so ek vind vrede in my lande hier waar hy is. Wel, ek dink dis ook jou droom vir Suid-Afrika. Sien waar in ons land beweeg. So Van West, baie dankie dat jy kom kuier het vandag. Dankie Frans. Ons vuur en vlam aan die brand hierdie man, so jy gaan nog baie van hom hoor. Natuurlik suksesvolle en 'n baie talentvolle gesin waaruit hy kom. So ons gaan verseker nog meer van jou hoor. Baie voorspoed en sterkte.